Die hart is die belangrikste orgaan van die mens. Die gemiddelde hart klop 80 keer per minuut, wat beteken dit klop 100.000 keer per dag. Net so belangrik soos die hart vir die menslike liggaam is, is Hoerskool Eldoraigne vir die gemeenskap van Centurion. Die hartklop van 'n goeie skool is die samewerking van kinders, ouers en personeel, waar 'n gemeenskap saam staan, verenig in visie en omsien na mekaar, sal sukses behaal word. Baie welkom by Hoerskool Eldoraigne. Dit is 'n wonderlike voorreg om met trots waar te neem as hoof by die beste hoërskool in Centurion. Hierdie is my familie en is ek ook geïnvesteer in die emosionele welstand van elke gesin wat deel uitmaak van hierdie skool. My daaglikse beloning is om die gelukkige personeel en leerders in hierdie skool te sien floreer en die warm energie en groei van die skool daagliks te ervaar. Hoërskool Eldoraigne se doelwit is om 'n veilige omgewing te skep waar die holistiese groei, ontwikkeling en spontaniteit van elke kind kan plaasvind. By Hoërskool Eldoraigne maak elkeen saak en werk ons saam as 'n familie om vir elkeen die beste geleenthede te verseker. Ons passie, beginsels en waardes pomp daagliks deur ons are. Om leerders te inspireer, te motiveer en uit te daag. Ons 10 sterre vloei deur ons are, sodat waar ons ook al betrokke is, die Eldoster, die helderste sal skyn. Jou hartklop word deel van die groter Eldo hartklop. Het sy dit akademie, sport, kultuur of sosio-emosionele ontwikkeling is, saam bly ons in gebalanseerde ritme, koersvas op ons lewenspad. Ek kan met trots getuig dat ek elke dag my roeping vervul by Hoërskool Eldoraigne. Ek was self verlede by die skool gewees en die toekomsgerigte aanslag en kleurvolle ontwikkelingsgeleenthede het my gevorm sodat ek vandag my passie kan uitleef. Die waardes van omgee, van respek, van volgehoue vertroue en aanmoediging is steeds die hart waarmee ons by hierdie skool skool hou. Ons het ongelooflike leerders. Leerders met energie en met passie en dit is regtig lekker om elke dag in die klas te gaan staan. My strewe is dat elke kind veilig sal voel by Hoërskool Eldoraigne, raak gesien sal voel en met selfvertroue hulle lewensverhaal hier by ons kan skryf. Die Eldoritme is vinnig. Die Eldoritme is lekker. Daar's 18 sportsoorte. 11 kultuuraktiwiteite. En 16 aktiwiteite by die sentrum van uitnemendheid. Saam lag ons, leef ons en deel ons. Ons hou saam asem op en saam vier ons fees. Ons het ons nuwe graad 8 leerders gevra om Hoërskool Eldoraigne in een woord te beskryf. En hierdie is wat hulle gesê het. Lekker! Liefde! Omgee! Familie! Goeie waardes! Uitstekende onderwijs! Avontuur! Ordentlikheid! Aanvaarding! Respek! Geleenthede. My advies is, volg jou hart en kies die skool waar jy die beste jy kan wees. Een skool, een hartklop. Hoërskool Eldoraigne.